met spesiale veel geluk, liewe aan sy. Waar is jy? Stel nog. Waar is sy? Is sy nie hier nie? Weer. Aan sy! Maar terwyl ons vir haar wag, wil ek net sê, Louis, jy het hierdie wonderlike groep begin, groepe. Ek dink jy doen 'n awesome job. Al sê jy weet niks van gedigte af, nie? Jy het die regte ding gedoen, want hier het mense begin skryf, en het is my voorreg om te sien, nie net die mense skryf, maar hoe hulle ontwikkel en beter word en gechallenged word. Ronel, weet julle toe ek moet dit vertel, dit is my grootste skaamte. Mag ek? Wie weet nie van die dag dat Erna met haar voet in haar mond gesit het nie. Eintlik al 2 voete en die bene. En hy sê vir haar, betaal vir my R300 op my rekening en dan kom kuier ek vir jou. Sy is eerste by die plek waar hulle besluit het om mekaar te ontmoet. En sy sien hy kom aangery met 'n BMW. En nou net daar strip hierdie editor haar moer. En sy sê, jy jaag 'n ou weg wat vir jou R300 vir haar kom en te weer haar gesuiker. Dis goed onmoontlik. Louis se antwoord was Erna, truth is stranger than fiction. So, kom ons gee vir Louis en vir Ronel en strange truths aan die plaas. Julle, ek wil baie graag aan ons beoordelaars aan julle bekendstel. Nee? Ons begin daar by Rita Kelly. Staan, sexy, kom. Anna. Ja, lyk ons Rita Kelly nie pragtig vanaand nie, nee? Rita Kelly is 'n bovenop admin, sy is 'n killer op punte. Rita Logner, sy is ons moederhart. Weet julle, ek moet mense al versoek om nog iemand te kry wat so liefdevol is. En almal van julle wat julle goeie punte waardeer, sê dankie vir Rita. Dan Louis hoef ek nie bekend te stel nie. Ek kan dan ook so uit die beoordelaar se hoekie uit vir julle sê. Louis se manier van beoordeling was, ek like it, fuck it, 35. Jan du Plessis, julle, as julle enigiets wil weet oor gedigte, oor skryf, oor poësie, Jan is 'n walking encyclopedia en om die waarheid te sê, Marie, julle, die weet nog nie vir Marie ken nie, sy is ons vredemaker. Waar daar vuisgevegte is, of mense bietjie opgewonde raak, en baie kan die gevoelens maar hoogloop, nie? Dan is Marie daar om te sê, ja nee, julle ouens, ons is ons almal lief vir mekaar. Dan Magda, die korte, sy is nie so kort as wat sy lyk nie. Magda het 'n groot hart. Sy praat nie baie nie. Sy is nooit op die voorgrond nie. Sy is altyd hier agter. En vir Magda wil ek vanaand sê, my engel, ek moes jou eintlik heel eerste genoem het. Want jy is awesome. Dan my liefie, my hart se punt daar agter die videokamera, hy maak maar net of hy afneem, want hy het iets gesoek vir sy hande om te doen. Dit is vir my 'n ongelooflike ervaring om hierdie hele gebeurtenis te kon deel saam met Naudee. Hy loop nie ook nie met sy kennis te koop nie, maar ek vertrou Naudee met enige iemand se gedig. Die een keer toe 'n man vir hom gesê het, maar hy skryf met vreeslike spelfoute onder die leiding van die Heilige Gees. Daai man is weg. O ja, en alles met ruim, ja, toe Naudee was hoogs ontstel. Wat? Julle, dis ons beoordelaars, kom ons gee vir almal 'n lekker warm middag. En wie gaan vir ons ietsie vertel van wat hy dink gesonde poësie is? Ek wil nou sê wat was goed en wat was sleg. Die goeie
is onmoontlik om te sê, want daar is net so baie dinge. Jy weet, net as jy so lees en hier is net hierdie beeld wat vir jou net so goed werk, wat net, of 'n slot, ek dink was Opperman wat gesê, die slot is van 'n gedig, is die sleutel, baie keer die sleutel van die gedig, en daai slot sluit hom so oop, en dis net, wow, dit gaan daaroor. Net regte woord op die regte plek, so, daar's soveel voorbeelde wat ek kan noem, dit sal nie reg wees om nou uit te haal nie, maar dan gaan ek iemand uitlos, en daar's heel wat van hulle. Oor die dinge wat mens aan kan werk, jy kan dit opswat, en dan weet jy, dan kan die fancy klink as jy sê, as 'n gedig 4 reëls het, dan is dit 'n kwatryn, en jy kan sê, hy kan so rym, of so omarm, of omsingel, of ondergrondse rym, ek weet nie wat alles nie. Ek weet so 'n bietjie meer wat ek nou gemaak het, ek weet, maar nie veel nie. Dit is goeie goed, maar dis nie goed wat 'n gedig 'n goeie gedig gaan maak nie. As ek nou vir NP van Wyk aanhaal, dan sal julle my dalk glo. So uit sy graf uit. Daar is dit. Baie mense sal dit nie wil herken nie, maar daardie ouer poësie wat soms by ons as die volk se poësie beskou is, het baie gebreke getoon. Nou noem my 'n paar: afgeslete beelde, retorika, rymdwang, poëtiese vryhede terwille van rym en metrum, van ons eie taalgevoel gekry, en 'n waarskuwing van wat met 'n digter kan gebeur as hy slordige werk lewer. Afgeslete beelde. Nou dis 'n ding wat ons vas moet maak, né? Met ander woorde daarvoor is seker 'n kliseë. 'n Beeld of 'n woord wat op 'n stadium great was, vars was. Jy is die maan en sterre vir my. Toe iemand dit 1000 jaar terug gesê het, was dit great. Maar ons het nou al so 'n paar miljoen keer te veel gehoor. So jy kan dieselfde ding sê, maar jy moet nie sê van rymdwang. Rymdwang is met ander woorde wat jy reeltjies kry en dink jy, okay, hierdie woordjie, dit werk met limerieke, maar as jy ver kwaai, wat rym met kwaai? Slaai. Die titel My Fees in Amsterdam. Die 1 Mei is wit en blou, en elke bloeisel sing, en elke burger het sy hond hier in die park gebring, om onder hierdie boland lig te akkie waar hy wil. Maar ek loop in my hart en sing, my fees is 1 April. Hier is rym perfek, ek weet nie of jy dit amper gehoor het nie, maar dit is so subtiel ingewerk. Mense, ek wil by Shakespeare wegtrek. Vriende, Romeine, kontrymense, met ander woorde pelle, pizzavreters en knoffelboere. Leen my julle ore, of gehoorapparaate. So het Shakespeare die woorde in Julius Caesar en vanaand in my mond ook gelê. Want dis mos inderdaad wat elke digter heimlik begeer, dat hulle gedigte gehoor moet word. Gedigte is anders as kinders, hulle moet gesien en gehoor word. Dis hoekom soos nou deur gesê, lees jou gedigte terug vir jouself. Jy moet dit nie net lees saggies in jou kop nie. Jy moet dit hardop lees, letterlik hardop lees. Dit was net 'n voorreg en 'n plesier om betrokke te gewees het met Diggroep vir beginners en begaafdes as beoordelaar in die digkompetisie. Want daar is min letterkundige kompetisies wat sulke gewigtige kontantpryse dra, en ek is seker dat met die regte bemarking die belangstelling net eksponensieel sal groei. Die groot digter T.S. Eliot het dit mooi opgesom deur te waarsku: For be assured that there is no money in poetry. But then again, there's also no poetry in money. Alle digters moet 'n dagjob hê. Alle digters wat dit sekere verpligtinge behels. Ken jou onderwerp of jou veld, wat behels lees, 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 lees en nogmaals lees. Digters moet hulle self doodlees. Lees soveel poësie dat jy daarvan naar wil word. Dis jou toegangsfooi in jou skoolgeld, want dan sal jy weet watter onderwerpe holrig gery is, watter terme en gebruike al geuit is. So lees baie, moer baie, en dan nog meer.
Die lees is amper die belangrikste deel van jou skryfproses. Dis nogal ironies. Wat ek wel agterkom is dat bitter min van julle gedig na die eerste skepping daarvan weer deurwerk en sny tot op die been sny, want digkuns is volgens 'n groot digter the best words in the best order. The best words in the best order. Dit is ook highly charged and condensed language. So daar is nie plek vir vaal veralgemenings of abstrakte ontasbaarhede nie. Skryf altyd dus konkreet, in spreektaal, doodgewone spreektaal, nie hoogdrawende aansitterigheid nie. En wat punctuasie betref, ek is 110% 'n grammar-nazi, vra van my. En net wat reg is reg. Met ander woorde, dis 'n apostrofie en wat 'n hin maak. Nie die een met die Spaanse ding, dis 'n of nie Gert Vloknel se i. As jy daarmee in 'n gedig kom, is my moed klaar gestrip en dit gaan afdraande gaan van daar af. So jy's nie Gert Vloknel nie. En Breiten het gepraat van, sy definisie van die digkuns was, dit is 'n dans met die onnoembare. Carl Sandburg, 'n Amerikaanse digter, gee weer my gunsteling definisie van poësie as a poem is an echo asking a shadow to dance. Hier wil ek weer aangaan oor die hoogdrawende, aansitterige toon van baie gedigte. Dis 'n tipiese beginnersfout. Jy wil iets extraordinairs sê met doodgewone woorde. Nie mense laat dink jy het 'n woordeboek ingesluk en hulle lê aan wirbel diarree nie. Lekker dig of dan dans met woorde. Okay. En nou as Louis vir my gevra wat die ietsie sal sê van al die vreeslik baie dinge wat ek weet, so ek gaan nou Nadia en sy toesprake vir julle herhaal. Jan het gesê, lees tot jy naar word. Maar ek wil net so 'n bietjie daarby aanlas. Moenie net gedigte lees tot jy naar word nie. Lees die natuur, lees koerante, lees mense se gesigte, lees advertensieborde, lees koerantopskrifte, lees. Gebruik hierdie goed. En nou dit in jou onderbewussyn insit, want dis waar die prut begin. Dis waar gedig begin uitbroei. En dan net om af te sluit, voel ek, daar's 4 goue reëls en ek gaan 4 baie slim mense aanhaal, want ek het dit nie uitgedink, ek wens ek het. Ankie Krog het gesê, snoei tot sy bloei. As jy gedig geskryf het, snoei tot sy bloei. Jy werk aan daai ding tot omtrent net die skelet oor is, want dis waar die krag in lê. Is daai bare bones, die bloed in die bene. Jy sny al jou oortollige woorde uit. En 'n goeie toets is om te kyk, as jy 'n hele paar adjektiewe of byvoeglike name dan gebruik het, kyk wat gaan met jou gedig gebeur as jy daai woorde uithaal. Maak hy jou gedig beter. As hy nie jou gedig beter maak nie, haal die ding uit. Dan hoor hy net gesê, kill your darlings. Ek dink baie van julle het dit al gehoor, kill your darlings. Wees genadeloos wanneer jy weer na jou gedig kyk. Daai dinge wat jy so precious oor voel, wat jy dink is nou verskriklik mooi, kill dit. Draai haar nek om. Marjorie Wallace het gesê, iemand haar gevra het, wat dink sy is poësie? Het sy hierdie pragtige definisie gegee. Poetry is real toads in imaginary gardens. Magtig julle, as ek so gedig lees, dan wil ek huil. Wanneer iemand vir jou 'n padda laat brul in 'n verbeelde tuin, laat dit jou strewe wees. Laat dit die een ding wees wat jy in jou gedig gaan begin soek of begin inwerk, is 'n real toad, 'n regte brulpadda in 'n verbeelde tuin. En dan die heel laaste ding, my persoonlike gunsteling. Roy Campbell was 'n baie onderskatte Engelse digter, Suid-Afrikaner. En hy het 'n gedig net van 4 reëls geskryf, waarin hy met digters praat. En hy sê, man, Maggies, julle beskryf hierdie pragtige leersaal,
en hierdie blink stiebeels, en die toom, en die luisels, en die stang. But where's the bloody horse? Dit help nie, jy beskryf die staal en die toom en die stiebeels en al daai goed, en jy het nie 'n denkperd in jou gedig nie. Begin by die perd. Die ander goed is trimmings, dis eintlik waarop dit neerkom. So, as ek 'n gedig lees, dan soek ek die bloody horse en ek soek die real toad. Dis alles wat ek te sê het oor gedigte. Ek hoop nou nie ek het soos 'n predikant te lank gepraat nie. Christo, gaan jy vir ons ietsie kom sê? Ons vir een persoon vanaand uitlig, 'n persoon met baie naamherd is. Louise Ma, mevrou Liebenberg, baie welkom by ons. Dis ons die eerste keer. Ek weet is nou baie bedankings vanaand gedoen, maar ek wil ook die geleentheid vat om mense soos Anna Jou en Diggroep Singer baie dankie te sê. Julle bydraes as bodelaars het rimpelings in ons gemoedere gemaak, golwe die kompetisie veroorsaak as 'n geheel. Rita Logner, Magdalena Korte, 'n sterk beoordeling het ons almal gedruk beter en beter te skryf. Jan en Mariet, julle bydrae en kommentare verhaal en harde werk tussen 'n galblaasoperasie, sperdatum digters wat julle baie besig hou en ook die trek van hulle ou huis na 'n nuwe huis. Louis, daar's al baie gesê oor jou vanaand, maar ek gaan weer en hierdie keer gaan ek vir jou sê jou bydrae tot Afrikaans in die vorm van geld. Die baie Diggroep vir beginners vir begaafdes, sowel as die blad Skryf-jou-storie en jou hele menswees staan vir my soos 'n berg in hierdie tyd en sal net groei. En groot dinge vir ons kinders, se kinders en Afrikaans in 'n geheel agterlaat. Baie, baie dankie Louis. En dan die wederhelftes, die aangelastes, wat laatnagte moes luister na die gegriffel van penne en die tik van woorde, wat die gedigte moes aanhoor, die stories telke male dan sonder enige idee moes glimlag en knik en saamstem dat dit actually briljant is. Wat koffie gemaak het, drank geskink het, pille aangedra het, kinders stil gehou het, dankie aan julle ook, nie meer mense druk, en almal se twak verduur. Rita Kelly, jy is beyond woorde. Ek wil graag 'n bietjie oor die kompetisie praat van die deelnemers oogpunt en in 'n kompetisie soos hierdie probeer jy as skrywer of digter dan altyd uitvis. Jy probeer voel waar is die oorboorde was, wat wil hulle hê? En dan skryf jy daarvoor en leen in daai rigting en jy soek daai punte. En my liewe Vader, ek dink nie aan sê die broodkrummeltjies op die pad gesit nie, want ek het die pad regtig geraak. Regtig waar. En dan asseblief, ek praat uit persoonlike ondervinding, ek praat nie na sy ander deelnemers nie, maar die gesprek het soos vol gegaan. Die gesprek het soos vol gegaan. Oh shit, die nuwe opdrag is uit. Wat wil hulle hierdie keer hê? Ek flip en weet nie. Dan lees ek, wat 'n tonder is dit? Is dit ernstig? Ek dink hierdie ouens weet waarvan hulle praat nie. Ag, nee, ek gaan onttrek. Dan skryf ek. En dan na 'n aand of 2 of 3 of 7 nagte van wakker lê, dan loop die gesprek weer so. Das hy, en dan kyk. Dit lyk goed. Hoe voel jy daaroor? Ja, ek dink ek het hom hierdie keer. Ek stem saam. Ok, dis gestuur. Laat ons sien wat hulle dink. Nou het ek hulle. Dan wag ons vir die naweek. Dan gaan die gesprek so, daar kom die uitslae. Die gesprek so, wat? Is hulle betoppeld? 63. Ja. Hulle is die ding is, wat wil die bliksems nou eintlik hê? Ag nee, hulle weet niks. Daai woorde was weet absoluut niks. Niks van digters nie, dis waarskynlik nie weet niks. Wag, kom ons kyk wat kry die ander ouens. 63. Dit is duidelik dat hulle nie die vaagste benul weet wat hulle wil hê. En so begin die hele proses weer van vooraf vir 15 weke. Die druk was heavy geweest, dames en here. Ek sit hier en ek sit hier en jy. Want ons het hierdie foltering van 15 weke verduur. Maar dis nie vir ons nie. Dis vir Afrikaans.
En daarom vanaand vergewe ons hierdie beoordelaars vir die onreg wat ons aangedoen het. Daarom sê ons vir die beoordelaars hartlik geluk en ons klop mekaar op die skouer, ons glimlag vir die kamera en ons kuier lekker saam tussen hierdie groep maltrappe vir Afrikaans. Maar ons dra hiermee by, want ons maak hiermee 'n verskil in die toekomstige voortlewing van die taal wat ons so verskriklik liefhet. Baie dankie dames en here dat julle vanaand hier is om saam met ons en hierdie ongelooflike beoordelaars vir die heerlik aan te geniet. Dankie. Net so wat jy mooi verstaan, Christo, ons het oneindige pret gehad. Die grootste plesier om die moeilikste moontlike opdragte vir julle uit te dink. Dit was heerlik. Dankie daarvoor. Waarom hande klas verdoen? Ek gaan regtig nie baie praat nie. Wat 'n voorreg is dit vir my en ek sê dit elke keer ek gisterand gesê, net om julle te beleef is my droom met my. Mense raak lief vir mense, nie net oor Facebook nie, jy raak lief vir mense omdat jy die storie kan verstaan. Toe ek Skryf-jou-storie so ongeveer 2 jaar gelede, nogal hier op die rivier van 'n bouplek begin, was dit bloot omdat ek so donderstikkend was, dat ek nie verstaan het hoe om het te verwerk nie. Goed gebeur met ons. Die lewe het 'n manier om te gebeur. En as dit nie met jou lekker gaan, dan gee jy jou op, waarom ek verstaan om klink het beter. Ek wil net voordat ek mami, Nels en ma, wil ek baie welkom sê. En dis 'n vrou wat vir my 'n voorbeeld is van hoe dit is om 'n geveg te veg. Sy veg kanker, sy veg diabetes, haar voetjie is afgesit, sy weet nie wat môre wag. Maar die amazing ding van hoop is dat daar mense soos hierdie is, wat vir ons 'n baken op ons pad is, wat vir ons wys hoe om te fight. Welkom mami. Ja, ma, uit die aard van die saak. Ek is so lief van my ma, en partykeer is mense wat skryf dom met woorde. Om een of ander rede, ons het hang-ups. Ek is deel van 5 broers, die moes uit die vagina uitkom. En partykeer verstaan jy nie, hoe genoeg waardering te hê vir dit het gebeur het nie. Baie dankie ma, waardeer ma baie. Ek wil vir een baie dankie sê vir die rondry en vir die omgee. Vir Burn, vir elke woord, elke ding, elke bemoediging en bietjie titel wat jy nou en dan teenoor ons gee. Daar is 7 miljoen ouens in hierdie land wat Afrikaans praat. En daar is 14 miljoen ander wat dit as 'n tweede taal praat. Ons is so gemarginaliseer, ons vra so verskoning vir ons bestaan op die oomblik, dat ons skoon verdwaal as Afrikaner mens. Ons het reg om te wees. Ons het die prys betaal. Ons ouers het. Ons het oor die donderse Drakensberge gehad. Dit was al fout. Maar jy, ek vergeet. Ek by Saabrak Kongres saam met Hendrik vervoerde speech gelewer oor die oorlewing van Afrikaans en of die feit, kan Afrikaans ooit uitsterf. En ek wil vanaand vir julle sê, dis moontlik. Dis heeltemal moontlik as ons verslap gaan raak. Dis heeltemal moontlik as ons almal begin Engels praat, want dit is gemaklik. En ek is bereid om baie dinge te doen. Julle ken my as koerante sê, ek is baie skelm. Ek was een van die kompetisies in die tronk geweest, toe kon ek nie pryse oorhandig nie. Dis een van die ongemaklike goed. Maar, jy weet,
mense leer op wat daar. Ek was 'n boemelaar gewees vir lank, ek het kroeg gesing vir lank, ek was in die tronk al 3 keer. Dis nie so sleg om in die tronk te wees nie, daar's kos, sulke goeders. Die enigste probleem is jy met jou hol toe, want kry jy nie altyd heeltemal reg nie, maar die hol as jy dit loop, nou ja, toe kap ek af. Ek praat altyd oor goed wat ander mense nie wil praat. Ek glo dat daar min mense op hierdie planeet bestaan, wat 'n volk, wat 'n taal so kan liefkry, dat hy regtig 'n oordentlike taal is, waarin ons kan streep, waarin ons kan lief hê, waarin ons kan iemand uitkak, waarin ons laboratorium tegnieke kan toepas, waarin ons, ek wil nie verder gaan nie, want dan raak julle onderjags. Suid-Afrika, kom, mense, soos ek en jy, wat sê ons is Afrikaans. Terselfdertyd moet ons die ander mense leer, dat ons hulle regtig liefhet. En dit het niks met Jesus uit te waai nie. Okay? So is nie 'n godsdienstige storie, so as jy vanaand hier sit, jy is baie lief vir die liewe Jesus, is dit wonderlik, maar dit het niks met die Jesus uit te waai nie. Dit het om uit te waai vir jou goeie citizen is. Of jy 'n goeie burger is, of jy lief is vir 'n kykie, wat in jou huis inkom, verdwaal is in die kos, of jy lief is vir 'n boelaar, of jy mooi praat, met 'n ou wat jou kar oppas. Dit het te doen met basic mens wees. Maar wat ek wil sê is, in Skryf-jou-storie toe kom ek van 'n boupark begin het die oewer was ek baie down. En ek het geweet ek moet survive. Ek toe uit die tronk uitgekom, ek is verkragt deur 4 mense. Hulle het 'n besem in my gat opgedruk. Snaaks, besem in 'n ou se gat is nie lekker nie. Ek weet nie of dit die tipe besem is nie, miskien as dit miskien daai is wat hulle die strate verkoop het, was het miskien hulle met daai tipe besempie was nie vir my lekker vir my hol. En ek moes oor daai hol begin praat. En die enigste manier om oor jou hol te praat, is om recht oor jou hol te praat. Volrondig oor jou hol te gesels. En ek het dit begin doen, en toe sê ek, Skryf-jou-storie. Nou, die ondom is ek besef, dat het ongemakkelijk vir julle was, om oor julle holle te skryf, die afgelopen 15 weke. Mens wil nie. Mens wil nie praat oor die eerste goal wat jy bygekom het. Dit is ongemakkelijk, val jy ma moet dit nie lees. Jy wil nie daaroor praat, dat jy partykeer verskriklik alleen voel in die wêreld, en dat jy oorweldig word, die dinge wat aangaan, die politiek, maatskaplik, ekonomiese bestaan. Maar wanneer ons begin skryf, eerlik, oor alles, is daar iets wat in jou gees gebeur. En daarom kan ek vandag sê, ek weet dat van julle gaan die uitloop en sê, daai ou. Maar onthou, daai ou is 'n baie spesifieke. Daar het 'n baie spesifieke ding met hom gebeur. Hy het net so gekyk. Aan die einde van die aand het hy so een kant by my kom staan, sê ek kan baie mee leer. En toe sê ek, Julius, ek kan ook baie mee leer. Kom ons doen het. Ons haat nou vir Julius, maar onthou, ons is allemaal in 'n leerkamer. It was marvelous. Ek het jou spesiale verrassing muziek, sit hier so. Jy kan ook flauw word. Hier is spesiaal vir jou. Dit is jou verjaarsdagkoek. En net wat jy wil gehad het. Ek gaan nog gou vir Alet, ons vorige pryswenner, aan die woord stel. Goeienaand, dames en here. Dankie weer eens, lief, dat jy my genooi het om vanaand hier te wees. Ek weet verlede jaar toe ons het gedoen het, ek het 'n paar grys hare bygekry, 'n paar ander mense het begin pille drink, 'n paar ander het vir my gesê, weet jy, ons oorleef selfmoord. Want jy verwag ons moet binne 5 minute reageer as jy iets gestuur het om te sê, hoe lyk dit, hoe klink dit? Wat dink julle daarvan? My broer sal vir my vinnig weet, hoor jy so, daai duimpie beteken, dis reg, dis goed, dis fantasties.
ek het niks anders nou te sê, ek is besig, weet jy, ek werk op. Skryf is deel van my, soos om kondensmelk te eet. Ek is lief vir kondensmelk, vrek lief. Of soos om asem te haal. Baie vreugdes word uitgeskryf, maar ook so baie hartseer en pyn. 'n Mens weet gewoonlik nie hoe om te sê, ons almal kan nie 'n shilling bekostig nie. So, dan skryf jy maar. Ek glo 'n mens moet getrou wees aan dit wat eg is en wat waar is. Ek kan nie skryf oor iets wat ek nie ken nie. En so dit is belangrik. Bly so na en so eg as wat jy kan aan jouself. Ek persoonlik hou van eenvoud. Ek hou daarvan as iemand my goed lees, moet hulle verstaan wat daar staan. Ek wil nie julle moet wonder oor, as ek nou al hierdie woorde in die woordeboek eers nageslaan het, dan gaan ek nou eintlik seker weet wat het hierdie persoon vir my te sê gehad het. Dan wil ek ook sê, weet jy my gebruik, regtig waar jou beeldspraak, jou ruitpatrone, jou jambe, jou endiamemente, en daar is nog 'n berg ander boustene wat jy ook kan gebruik. Maar moet nie alles probeer om in een skepping te sit nie. Ek sê vir jou sê, die ou wat hom gaan lees gaan moeg wees, en die ouens wat moet beoordeel, gaan dood wees. Dan, een ding wat ons Afrikaners ons vreeslik skuldig maak. My ma het altyd gesê, ek is soos 'n kraai, as dit blink, dan wil ek hom hê. En ons is presies dieselfde in die taal ook. Ons like van trimmies. As hy woorde so grand is, en ons sit nog woorde by, en ons maak dit so mooi, en dit is samenstellings, en dit is met koppeltekens geskryf, dan kan ek 'n ertjie kry, maar dis een kant gesit. Dit moet net mooi lyk. Dit is vir ons belangrik. En dit is nie so belangrik nie, want ons steek ons goud weg. Ons is besig om alles wat regtig waar eg is, weg te steek onder al hierdie trimmings. Want weg is nie moeite werd nie. Dit is belangrik, dat ons nie sal vergeet hoekom skryf ons nie. Ons skryf omdat dit vir ons lekker is, en omdat ons die taal wil lewendig hou. So hierdie onderlingse bekleierery tussen mekaar, oor my gedig is mooier as jou gedig, en my gedig is grander as jou gedig, en ek hou nie van jou gedig nie, maar ek hou nie van jou sinne nie, is onsinnig. Die lewe is in elk geval te kort om oor sulke snert te beklei. Ek is so bly om vanaand deel van julle te wees, en dat almal kon kom wat moes hier gewees het, maar ons is nou by daai punt. So laat ons nou sê wat ons moet sê. Ja, ons begin by Skryf-jou-storie, en dan vra ek vir Henry om vorentoe te kom, en ook Almarie. Hulle saam deel 'n derde plek. Dan in die derde plek wat hulle deel elk prysveld van R2750. Dan in ons tweede plek het ons vir Dirk Lotriet, en hy kry dan die prysveld van R6000. Dan vir ons eerste plek julle, baie geluk Ronelli. Ronelli het ons prysgeld van R15.000. Moenie uitklap nie Ronel, moenie uitpraat nie. In die derde plek by Diggroep, Ami. Vir ons weer voor. Ek sê Ami, ek sê maar altyd Ami noem vir en vir Almarie Troeter. Ons kalfvoetdogtertjie. Alec, soos almal weet, was ons pryswenner vir die groep vir beginners en begaafdes laas jaar. Het sy die eerste plek gehad, so ons gaan dan laat sy vir ons asseblief die eerste plekke aandui, wat ook dan nou gedeel word. En dis tussen Anzai en Madeleine Meyer. Kom jy
prysgeld van R10.500. Ja, julle van ons ontkant, want julle het nie ons gewaarsku. Ek dink dit was vir my, ek het aanvanklik aan die digkompetisie begin deelneem om elke week net op te daag. En in die proses het ek baie van myself geleer en toe ek deurdring na die laaste 10 toe dink ek nou okay. Nou wil ek nie meer net in die laaste 10 wees nie, ek wil in die top 5 wees. En toe ek nou besef ek kan dalk beter doen as dit, het ek begin besef, weet jy wat, Madeleine beter uithaal en wys. En ek het geleer om kreatief te wees op aanvraag. Die werkopdragte was baie moeilik. En dit het nie altyd vir ons gehelp met waar jou lewe op daai week was nie. Partykeer was dit verskriklik moeilik om daai week die opdrag betyds in te gee. Maar ek het baie geleer en Louis, baie dankie vir die geleentheid. Dit was wonderlik geweest en baie dankie vir al die beoordelaars se harde werk, want ek dink dit was moeilik geweest. En dankie vir al my mede-kompeteerders, want julle was tawe kompetisie, hoor. Dit was nie net sommer van skryf net iets en jy gaan wen nie. Jy moes regtig moeite doen elke week en die beste doen wat jy in 'n kort tyd kon uitdink. So ja, ek dink nie dit is die beste kwaliteit gedigte wat ons kon skryf nie. Maar dit het maar net gewys dat as jy kan, dan moet jy dit net doen. En daag net op en doen dit. Baie dankie. Nou, ek is in die eerste plek nie iemand wat voor mense kan praat. En so, Louis, baie dankie. Dankie vir die geleentheid, vir die eer, vir die beoordelaars. En nou gaan ek begin chunk. Dankie vir julle almal. Ek moet vir julle vertel van I've got it all this morning. Dis maar hoe dit is. Almal weet dit is waar ek Louis leer ken het met Skryf-jou-storie. My ma weet ek het sy stories 2 jaar gevolg op Facebook. En ja, nou kom ons weer by die R300 petrolgeld. Dit is hoe ek vir Louis geleer ken het die dag. Ek wou net sy blad skud. Ek wou net vir hom sê, Louis, jy's een amazing mens, want jy lewe 'n waarheid. En ek was so geïnspireerd by sy stories, dat toe ons nou die dag ontmoet het, toe sê hy vir my, okay goed, as jy my wil vat vir koffie, ek drink nie koffie of tee nie, maar as jy vir my R300 inbetaal vir petrol, dan sal ek jou ontmoet. So doen ek dit. Nou sit ons by hierdie restaurant, sit ek by die restaurant, die man het nie WhatsApp nie. Ek kan nie vir hom 'n location stuur nie, ek kan nie vir hom beduie nie, want ek is so op my senuwees. Ek het dit verloor. Soos ek kan vir hom wag om van Randburg af te ry tot by Bosselwilkie Sirkus, bel ek my niggie. Sê niggie, ek gaan iets doen vandag. Maar asseblief moenie vra nie, moenie my oordeel nie. Ek het hom niks verkeerd gedoen nie. As ek jou teen 5 uur vanaand weer bel, dan moet jy die polisie bel en jy moet vir hulle sê waar ek was. En die oomblik toe ek daar wegry, toe kry ek 'n telefoonoproep van hom. En hy sê vir my, hy sit nou hier en huil. Ek sê, hoekom? Wat's fout? Moet ek omdraai? Het jy seer gekry? Hy sê vir my, nee, ek het besef, jy gaan my volgende vrou word. Jy is so pure, jou hart is so mooi en ek sien trane. So met die tweede kompetisie hierdie jaar, besluit ek toe nou, okay, soms so impulsief, okay, en so sê ek toe nou heel per ongeluk, okay, ek sal dit doen. En elke week moet ek vir julle sê, dit was vir my baie moeilik. Ek het geleer om byvoorbeeld te skryf, ek loop in die pad. Nou moet ek leer om te skryf, ek loop versigtig in die pad, in die donker, daai tipe van goed. Want ek is ook, as ek 'n ding wil sê, dan wil ek dit sê. Hierdie is 15 weke, het my deur 'n proses gevat om myself te leer ken. My ma het nou die dag so 'n wonderlike ding vir Louis gesê, hier in hierdie einste hotel, daar waar ons gesit in die kaggel, dat sy vir die eerste keer, ek is 47 jaar oud, sy ken haar kind die eerste keer in 47 jaar. Sy het gedink sy ken haar dogter, maar nou ken sy haar dogter beter. Dankie mamma. Ek moes my lewe vertel vir die mense. Ek moes vertel wat 31 jaar in my huwelik gebeur het, en heel toevallig het die opdragte so gevolg van my eerste liefde,
van jou verslawing en al die tipe van goed. Ek het 'n pad gestap en nou herhaal ek Rita Kelly se woorde van laas jaar, what a journey. Namens ons beoordelaars en ek nie pragtig, ek hart en ek kyk my boude uit, dis groot. Baie dankie sê vir Louis. Julle weet, ek gaan nou 'n bietjie uitbraak. Ons kom nie altyd by die weg nie. Ons beklei, ons maak op. Maar beklei ons maar weer. Dan maak ons maar weer op. Partymal maak ons die blikse. Eerlik. Maar ons bly lief om. Hy is so 'n boetie. Nie een in die tronk waarvan jy nie wil weet nie. En as jy eintlik regtig wil weet hoe dit met regtig gaan. En Louis draai nie doekies om nie. Hy sê wat hy wil sê en hy sê dit reguit. Sonder hom sou ons nie hier gewees het nie. Baie dankie vir elke liewe ding. Hierdie hele naweek, ek weet nie regtig of dankie genoeg is nie. Ons waardeer dit en glo my, ons geniet dit. Dis regtig vir ons 'n voorreg. Dankie vir wat jy vir ons digters doen, wat jy vir Afrikaans doen, wat jy vir mense doen. Jy is 'n mens wat omgee vir mense. En jy weet net nie hoe lief is ons vir jou. Jy, ja. So, ek wil net namens ons groepie sê baie dankie. En regtig, ons is lief vir jou. And so I face the final curtain. My friend, I'll say please, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived in life a fool, I've traveled and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exception. To think each shot of course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew when I did talk more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall, and then in my way, I've loved and cried. I had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, me, I
he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows, and in my yes, it was my way.